Goeiedag graad 6. Vandag moet jy nie baie honger wees oor die onderwerp waaroor ons gaan gesels nie. Ons gesels vandag oor voedselgroepe. Voedselgroepe kan in twee hoofkategorieë in verdeel word, naamlik die funksies wat dit in jou liggaam verrig en 'n tweede een, hoofvoedingsstowwe wat hulle aan ons verskaf. Nou alle voedselgroepe bevat 'n mengsel van hierdie voedingsstowwe. Sekere voedselgroepe bevat net meer as ander of meer soorte as ander. Nou die vier hoofgroepe is soos volg: koolhidrate vir energie, proteïene vir groei en herstel, vette en olies vir die stoor van energie en vir isolasie, vitamiene en minerale om bene en tande te bou en vir 'n gesonde immuniteitstelsel. Wat is isolasie? Isolasie beskerm iets teen die verlies van hitte of teen skade. Kom ek stel julle bekend aan die vier hoof voedselgroepe en hulle gaan hulle self aan julle voorstel. Koolhidrate. Ek is aardappel en ek gaan vir jou 'n bietjie meer verduidelik oor koolhidrate. Koolhidrate gee vir ons energie. Dis vir ons wat jy nodig het wanneer jy lang afstande moet fietsry of hardloop of en oor 'n lang tydperk energie benodig. Koolhidrate het twee verskillende soorte waaraan hy kom. Die een is suikers en die ander een is stysel. Ek gaan vir jou gou vinnig voorbeelde gee van my suikerkoolhidrate vriende. Dit is suiker en heuning. Styselkoolhidrate is natuurlik brood, rys, ek, aardappel en pasta. Ek is proteïene. My werk is om seker te maak dat die liggaam groei en die jou spiere herstel wanneer daar 'n besering of iets gebeur het met jou spiere. Ek is ook die een wat help dat jou liggaamspiere kan bou. Ek is ook verantwoordelik om jou te help om jou krag terug te kry wanneer jy siek was. Voorbeelde van proteïene is natuurlik vis, vleis, eiers en natuurlik bone. Vette en olies. Ons is energieryke voedingsstowwe. Ons meng nie goed met water nie en wil nie oplos daarin nie. Vette is solied en olie is in 'n vloeibare vorm. Dit gee vir jou energie, hou jou liggaam warm en dit beskerm jou senuwees en jou organe. Die liggaam stoor vet as reserve voedingsstowwe vir wanneer jou liggaam dit nodig het. 'n Laagie vet om jou niere, blaas en lewer help om daai drie organe te beskerm. Voorbeelde hiervan is botter, neute, margarien en sonneblomolie. Ons is vitamiene en minerale. Ons het jy net 'n klein bietjie van nodig op 'n slag. Ons hou jou immuunstelsel gesond deur vitamiene te gebruik. Immuunstelsel beveg verkoues en ander siektes. Voedselgroepe wat ryk is aan minerale help om jou bene en om jou tande op te bou. Voorbeelde van minerale is kalsium, yster en jodium. Voorbeelde van voedselgroepe wat vitamiene bevat is vrugte en groente. Minerale kom voor in melk en in yoghurt. In ons volgende video gaan ons gesels oor voedselbymiddels. Mm-hmm.